Dis 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou te kuier uit die Psalms uit. Vanmôre is die beurt van Psalm 136. Die goedertierenheid van die Here duur tot in ewigheid. Ek lees vir jou vanmôre die laaste vers van hierdie Psalm wat die heeltyd 'n ekko is van presies dieselfde woorde oor en oor rakende alle fasette van die lewe. Loof die God van die hemel. Aan sy liefde is geen einde nie. Psalm 136 ekko die primêre tema van die hele boek Psalms. Die Here is die koning wat skuilings bied en agtervolg mense sodat hulle hom kan ken. Dit weergalm 26 keer. Aan sy liefde is daar geen einde nie. As ons 'n lied by die kerk sing en die refrein 6 tot 8 keer herhaal, raak mens soms so bietjie vies. Minder woorde is altyd beter in my boek, maar hierdie Psalm herinner ons daaraan dat herhaling 'n plek het in aanbidding. Herhaling help ons om te dink oor wat waar is, om daardie waarheid te oordink sodat ons dit onthou en glo. Ook in die koöperatiewe weerspieëling van ons aanbidding bring sulke herhaling die hele liggaam om op dieselfde woorde te fokus, want ons vreugde saam met elke ego laat groei. Vanmôre sê hierdie Psalm vir my en vir jou, u liefde is tot in ewigheid. Kan ons vanmôre vir hom dankie sê daarvoor. Ewige God en Hemelse Vader, as ons vanmôre nadink oor die woorde van hierdie Psalm, dan wil ons sê amen. U liefde is tot in ewigheid. Aan die goedheid en die guns is daar geen einde nie. Dankie daarvoor. Dankie dat U ons liefhet met 'n ewige liefde. Dankie dat U elke dag U liefde en die genade aan ons bewys. U het ons gered en ons behoort aan U. Aan U dan al die lof en eer en aanbidding van ons harte. In Jesus naam. Amen.